Welkom terug by die groot ontbyt. Ons selfs môre bietjie met Prof Yuri van Vier en ons praat spesifiek oor wat die nuwe begroting beteken, nie net vir individue nie, maar spesifiek ook vir besighede. Prof Yuri is natuurlik van die Departement Besigheidsbestuur Universiteit van Pretoria en ons gesels bietjie met hom vanmôre oor wat jy kan verwag, die sleg en die goeie. Goeiemôre, Prof. Môre, baie dankie. Lekker om jou te kuier. Prof, daar is goeie dinge, daar wat in die begroting. Daar is elemente. Wat sou jy sê is as positiewe? Is dit die feit dat die groei so bietjie hoër is as die vorige jaar, die persentasie groei? Wat moet 'n mens bly raak oor die goeie nuus of moet 'n mens met so 'n bietjie skeptiese gemoed dit aanvaar? Ja, nee, ek dink is 'n hele klompie goeie nuus. Wat in elk geval wat gekry is, daar's 'n goeie klompie sente by die minister van Finansies ingesamel het en wat gespandeer kan word. En ek dink dis nogal wys aangewend. Die hoeveelheid geld, maar ek dink tog dat 'n mens moet in ag neem dat ons staatsskuld is nog steeds buite beheer. Ek dink ons moet ook aanvaar dat dis nie noodwendig dat ons die staatsskuld terugbetaal nie. Die koste element daaraan is een van ons hoogste begrotingsitems op die itemlyne. En dis net om die diens of die staatsskuld te diens. Dis nie om te sê ons betaal van dit terug nie. Sure. Maar ons het nog steeds ons sosiale dienste wat baie hoog is. En ek voorsien nie dit gaan verander nie. Dit gaan nie maklik verander nie. Ons het vir onsself hierdie, as ek die Engelse woord mag gebruik, monstrosity geskep. Ja. Van die staatstoelaag of die SASSA grant. En ek bedoel daar is so plus minus 28 miljoen mense wat daarvan afhanklik is. Maar dit sluit die stresgrant in. Die totaal is omtrent so 279 miljard rand wat daaraan spandeer word per jaar. En ek sal nou stel ek miskien as jy my 'n vraag het oor die klein sake, sal ek daaroor 'n opmerking maak. Want dis dit nie in lyn wat ons nodig het nie. So dis nie groei elemente nie. Daar is doodgewoon is daai net amper wil ek vir sê die in plek hou van die status quo. Die inkomstebelastingtabelle is aangepas en baie mense was dankbaar daaroor, sowel as die mediese fonds krediete. Dit was ook baie in die nuus gewees voor die begroting. Het mense al verwag dat daai twee dinge gaan gebeur? Ja, kyk, ons gaan op hierdie stadium ten minste in die blokkruiping hê. Ja. Dat jy gaan in 'n volgende tax bracket ingaan. En jy kry 'n verhoging. Ons weet net ten minste wat gaan ons meer betaal en wat die toename gaan wees. En dit dra by tot die inkomste kant. Maar miskien moet ek net vinnig hierdie opmerking maak. Ek dink oorhoofs gesien gaan ons 3 hier nou nie vreeslik kan doen aan daai begrotingsposte nie. As jy gaan kyk, dit is redelik is dit in konkreet gelê. Dis eintlik maar net die minister van Finansies wat dit kan verander, tensy die staatspresident sê, luister, ons gaan ietsie daarvan verander. Maar dit gaan nie gebeur nie. So, my probleem is nou nie eintlik aan die begrotingskant nie. Kyk, ons moet ook besef, die minister van Finansies was eintlik baie gelukkig. Dis is positief, die omgewing is positief, die rand is sterk. De pryse in terme van goud is die dak wat ons kan kyk hoe lyk dit in terme van ons beurs. Ons beurs het absoluut ons beurs gegaan voor na 125.000 punte. Dit is baie ongekend. So dit was nogal 'n redelike goeie omgewing waarna hierdie begroting vir ons kon gegee het. En dit was slegter gelyk in die vorige jare. Maar ons weet wat die groot probleem is eintlik die toepassing daarvan. Ja. Hoe word dit gespandeer? 'n Begroting is mos maar eintlik voor dit 'n beplanningsdokument. Vir enige onderneming, dis hoe jy vir jouself bestuursinligting vir jouself bymekaar kry. En die bestuursinligting gebruik jy dan eintlik as 'n doelwitstelling. Sê ons gaan daarby bly. Nou
Ek weet nie hoe goed julle dit volg nie, ek volg dit nog redelik goed. En dit is die probleem om te sê, hier is soveel projekte, soos die projek, die groot een, Woelenlela, wat uit die president se kantoor uitgedryf word, is daar, blyklik is daar 64 projekte wat geïdentifiseer is. En ek weet nie of julle dit raak lees ergens nie, maar jy weet, typies hulle onderneming sou daarvoor 'n Gantt chart opstel en sê, luister, ons is besig om hierdie te bestuur en die geld op daai datum is daar soveel afleverbaar is en dan tot sover gevorder en dan tot sover gevorder. Maar dit lyk my ons kry hierso die halfie terugvoer as 'n skandaal nou deur julle in die media. Miskien hebben we mekaar gemaakt om te zeggen, wie wat, kom ons sê, die project wat die Gihani waterproject is, in die verlede het 7 jaar geneem en was 10 keer duurder. Nou, dit is die kwaliteit van projektbestuur wat ons het. So, ek dink ons het 'n goeie begroting, dit gaan oor hoe word dit geïmplementeer. Dit kom daarop neer dat daardie geld wat begroot word vir sulke projekte byvoorbeeld, so jy sê soms 10 maal meer is uiteindelik en 'n rol effek het op die volgende jaar se begroting en 'n ekstra las op die volgende jaar se begroting. Is daar by ons 'n begroting 'n behoefte aan die betaling van ou projekte wat ons aftrek op hierdie stadium? Pierre, ek dink mense moet ook verstaan wat gebeur. Daar's 'n klomp van die projekte wat baie jare terug was 'n oorrol fasiliteite gewees vir die uitvoer van sekere projekte. Deesdae word die geld wat nie gebruik word nie word teruggevat. Ja, want ons hoor ook baie van onderbesteding deur plaaslike munisipaliteite byvoorbeeld. Ja, as jy net aanvaar vir het verlede jaar het ons 4.9 miljard se ontoelaatbare uitgawes. Wow. Het die ouditeur-generaal bepaal. My probleem is die ouditeur-generaal se aanbevelings is baie ferm, maar daar word niks aan gedoen nie. So, maar die hoeveelheid geld wat nie spandeer word nie, is daar mos nou 'n redelike hoeveelheid van die geldjies wat ek en jy betaal, maar die geldjies het geen effek nie. So ons wil graag wat ons hê dat hierdie geld als geïmplementeer word, want ons het klaar die belasting betaal. Ja. En klein sake spesifiek wil hê die voordele moet na hulle kant toe kom. Omdat hulle die bydraes maak. Ja. Wat 'n goeie ding nou is, wat in hierdie begroting gebeur het, is om te sê, goed, jy hoef nie wet te betaal tot en met 1 miljoen. Nou is dit verhoog na 2.3 miljoen. Nou die 2.3 miljoen is die aard van die saak het asemhaling, maar die hoop is dat dit ekonomiese groei sal bevorder. Met ander woorde, entrepreneurs sal gaan en hulle gaan hierdie geleentheid wat gebied word. Hierdie geleentheid gaan nou beteken vir hulle gaan meer besigheid doen. En minder administratiewe las op klein besighede. Maar nou moet jy ook mooi aanvaar dat as jy nou gaan kyk na al die begrotingsitems wat daar is wat die normale groot is, wat daar is, soos ek gesê het, staatsskuld, gesondheid, maar daar is geen, op enige van items, is daar die bevordering van klein sake nie. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Die begroting, en mens moet net suiwer luister na die bedrae, want hierdie bedrae het nogal groot nommers. Die begroting van die klein sake ontwikkeling in 2026 gaan 2,5 miljard wees. Nou kan mens sê, dis 'n klomp geld, maar dit gaan nou vir die 2 afdelings, vir SEDA en vir SEFA. SEFA gee die geld, SEDA moet dus veronderstel om die dienste en ondersteuning te gee. 2,5 miljard. Maar in die groter prentjie is 2,5 miljard. Nee, maar wag nou. Die sosiale toelaag is 276 miljard per jaar. So nou het ons 'n bedrag wat oor 3 jaar is dit 7.6 miljard vir klein saakontwikkeling oor 3 jaar. Maar die staatstoelaag is 276 miljard.
En dan kom die stress relief grant by en dit is 36,7 miljard. So die Suid-Afrikaanse samelewing word nie entrepreneurs gehelp nie. Nou moet ek net dit sê. Dis 'n groot irritasie vir my, ek is al 30 jaar in entrepreneurskap. En jy weet om te sê jy gooi geld na iets. Daar was al baie keer vorige kere waar daar gesê word is maar daar gaan soveel 100 miljoen gaan gegee word en die kapitaal gaan gegee word. Dit help niks. Dit help nie jy gee vir ou geld en hy weet nie wat met die geld te doen nie. Ja. Nou sit hy voor hy sê is dit word sommer hierdie ouens help my. Jy kan onthou hierdie 2,5 miljard van klein sake. Die salaris is nog nie afgetrek nie. Die administrasie is nog nie afgetrek nie. So daar's baie min, as ek nou die syfer reg onthou bijvoorbeeld, dis moet sê baie nommers in die ding. Is dit omtrent so 675 miljoen wat gaan bijvoorbeeld vir finansiering. So die begroting het dit nie aangespreek nie en dit is vir my ontstellend. Prof Jurie, daar's 'n paar dinge lyk dit vir my wat ons maar so oor en weer ontstel. Dankie dat jy vanmôre 'n draai kom maak het met ons daaroor te gesels. Ons tyd is nou verby, maar ons gaan later dalk maar weer met gesels, tog weer 'n keer inkom. Ons moet gesels oor 'n klomp goed, insluitend dalk die levies en die smeer wat ook nie altyd klim. Dankie vir jou tyd en moeite vanmôre. Baie dankie vir die geleentheid. Ja, dis aan Prof Jurie van Vieren van die Departement van Besigheidsbestuur aan die Universiteit van Pretoria. So oor die begroting wat daarin is en wat daar nie in is nie. Maar ons is later weer terug en dan gesels ons met Philip Meyer.